Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ons sit op 'n meer en ons is besig om te hengel. Soutwatermeer, soos lekker seevis wat ons besig om te vang. En nou kry ons vis, maar net sodra ons gevang het, dan is daar nou weer nie vis nie. Dan het ons van die plek afgedryf daar waar die vis was. En dan moet ons die bootjie weer omdraai en ons moet weer terugbeweeg na die punt daar waar die vis is en dan dryf ons weer af. En op 'n stadium toe sê ons, nou gaan ons nie meer dryf nie en ons het 'n anker en ons gooi die anker en daar staan die bootjie vas. Nou ja, toe vang ons vis na vis, gooi vir gooi, het ons mooi vis gekry. En so duidelik kom dit deur dat dit so belangrik is in ons lewe dat daar 'n anker is, die anker Jesus. Hy is die een wat jou vashou. As jy dink jy gaan wegdryf, as jy dink die storms gaan jou oorval, die anker Jesus is altyd daar. Hy is ons anker, hy is ons rotsvesting, geanker in Jesus, en dan kan die storms maar kom. Geanker in Jesus kan die winde maar waai. Geanker in Jesus kan die groot reëns val. Jy sal vas staan in Jesus. My vriend, gooi die anker, tou uit, maak die anker vas, wees gekoppel aan die koning van alle konings, en dan gaan jy vas staan. Lewensgroete.